Markus 5. Ek weet nie hoe bekend is u met hierdie gedeelte van die man van Gadara nie. Hy sê daar vers 1, hy sê, en hulle het aan die oorkant van die see gekom in die land van die Gadareneërs. En toe hy uit die skei gaan, kom daar dadelik uit die grafte hom tegemoet 'n man met 'n onreine gees, wat sy verblyf in die grafte gehad het, en niemand kon selfs met kettinge hom bind nie. Want hy was dikwels met voetboeie en kettinge gebind, en die kettinge is deur hom uitmekaar geruk, en die voetboeie stikkend gebreek, en niemand was in staat om hom te tem nie. En altyd nag en dag het hy aangehou om te skreeu op die berge, en in die grafte, en homself met klippe stukke te slaan. En toe hy Jesus van ver af sien, hardloop hy en val voor hom neer. Interessant, nee, as jy kyk wat hy daar sê, hierdie man is 'n besetene, en die oomblik toe God sy voet op die eiland sit, toe weet die duiwel klaar is daar. Amen. En dit is vir my baie keer as ons so kyk wanneer ons in die teenwoordigheid van die Here staan, en dan kyk jy baie keer na mense, en ek weet nie hoe mense net kan, maar net wees nie. Want hierdie oomblik toe die Here sy voet aan land sit, toe sit dit die duiwel reeds oor wie daar is. En hy skreeu met 'n groot stem, vers 7, wat het ek met u te doen? Jesus, die Seun van die Allerhoogste God. Ek besweer u by God om my nie te pynig nie. Want hy het vir hom gesê, onreine gees, gaan uit die man uit. En hy vra hom, wat is jou naam? En hy antwoord en sê, Legio is my naam, want ons is baie. Toe smeek hy hom dringend om hulle nie uit die land weg te stuur nie. En daar teen die berge het 'n groot trop varke gewy. En al die duiwels het hom gesmeek en gesê, stuur ons in die varke, sodat ons in hulle kan vaar. En Jesus het dit dadelik toegelaat. En die onreine geeste het uitgegaan en in die varke gevaar. En die trop, daar was omtrent 2000, het van die kraans af in die see gestorm en in die see verdrink. En die wagters van die varke het gevlug en dit in die stad en in die buitewyke vertel. En hulle het uitgekom om te sien wat daar gebeur het. Toe kom hulle by Jesus en sien die besetene sit gekleed en by sy verstand. Die een wat die legioen gehad het, en hulle was bevrees. Die wat het gesien het, vertel toe aan hulle hoe dit met die besetene gegaan het, en ook van die varke, en hulle het hom begin smeek om weg te gaan uit hulle gebied uit. Toe hy die skei klim met die man, wat van die duiwel besete gewees het, hom gesmeek om by hom te kan bly, my teksgedeelte, maar Jesus het hom dit nie toegelaat nie, maar vir hom gesê, gaan na jou huis, na jou mense toe, en vertel hulle wat 'n groot dinge die Here aan jou gedoen het, en dat hy jou barmhartig was. En hy het weggegaan, en in Decapolis begin verkondig wat 'n groot dinge Jesus aan hom gedoen het, en almal was verwonder tot sover. Nou daar's iets wat vir my baie treffend is in hierdie gedeelte van hierdie besetene man, want Jesus bevry hom, Jesus herstel hom, Jesus verander sy lewe. Maar Jesus sê nie vir hom, kom sit by my voete nie. Hoekom nie? Because he had a work to do. En ek weet mooi oor vanoggend, kind van God, want elkeen van ons wat hier sit, hoe gering jy ook al dink jy is, hoe groot jy ook al dink jy is, jy het 'n doel, jy het 'n rede, jy het 'n funksie in God se koninkryk, en ek en jy moet op 'n plek kom waar ons doen dit wat God wil hê ons moet doen. Yes.
Jesus stuur hierdie man terug. Nou, as jy nou nie verstaan nie, dan gaan jy nou wonder, maar hoekom? Terug na die mense wat hom geken het, terug na die plek van pyn, waar hy was, terug na sy plek, waar hy in verleentheid was, waar hy sekerlik sy familie laat skaam kry het vir hom. Maar jy sien, die Here nooi hom nie saam nie, maar hy stuur hom terug na die plek waar sy getuienis die grootste impak kan maak. Amen. Die Here het baie swaar op my hart. God het jou nie net genees, sodat jy net met jou littekens en jou letsels kan sit en wegkruip in die kind van God. En weer eens, ek gebruik myself, ek wil niemand anders uitsonder nie. Wie wat, ek het 'n pad gestap in die donker lewe, en wie wat, ek het letsels, ek het, sonder te my te wys. Ek was vir jare lank verslaaf aan dwelms. Ek weet nie wat, kind van God, ek betaal die prys. Want ek kan nou my setels neersit, en as ek nou so bekryk het nie. Wat my korttermyn gees beskadig. Hoekom? Dit was my keuse. Maar weet wat, baie mense sê, maar moet teruggaan na jou verlede toe nie. Ek wil vandag vir jou sê, ek wil teruggaan na my plek van pyn toe. Weet jy hoekom? Om vir die mense te sê, kyk hoe groot is God. Amen. Want die Here het my verleentheid gevat, en hy het dit omskep in 'n geleentheid, sodat ek dit kan gebruik tot eer van sy naam en uitbreiding van sy saak. Want weet jy wat, ek het vir my vrou bestaan en gesê, ek verstaan dit nie. Toe ons in Johannesburg gebly, mense wat verslaaf is aan dwelms. Dan sê ek vir my vrou, ek verstaan dit nie. But when I sat back and I looked at the bigger picture, en want ek kan jou nie raad gee, as ek nie self in daai situasie was nie. Ek kan nie 'n ou wat verslaaf is aan dwelms help, en vir hom sê, jy kan dit bied, as ek nie dit self gebied het nie. Want jy weet, is baie maklik om te sê, ek kan, as ek nie in jou skoene was nie. Maar as 'n ander prentjie, as ek daai pad gestap het, om vir jou te kan sê, weet wat, I know what you're going through. Maar hier is die ding, hierdie letsels wat ek dra, ja, dis 'n plek van ongerief, dis 'n plek wat ek wil nie weer daai kant toe gaan nie. Maar kind van God, gebruik dit, wat jy het om hom te verheerlik. Jy weet, God het jou genees, sodat jy in plekke van pyn kan instap, en 'n verskil kan gaan maak. En baie mense sal sê, maar, jy's pastoor, maar, dit is so slegte verlede. God kan enige geleentheid omskep in iets beautifuls. Hy kan enige mens omskep in iets beautifuls. Dink bietjie vir 'n oomblik, visualiseer hierdie man, beset deur demone. Nie een nie, 'n paar. In so 'n mate sodat 2000 varke die bult af is. Hy het homself stikkend gekrap en geslaan met klippe. Sy klere verskeer. En hier kom die mense en hulle sien hom sit by die voete van Jesus. So kalm, soos nog iets. Kan ek vir jou iets sê? That's what happens when God walks into your life. Dit is wat gebeur wanneer God in jou lewe instap, want hy vat hierdie harde hart van klip en hy maak dit sag. Hy maak jou 'n nuwe mens. En dit is nou maar so, ons is mens. Wanneer jy deur iets gaan, you don't want to go back there. You don't want to talk about it. Maak nie saak wat dit was deur verslawing. Gaan kyk bietjie, gaan praat met mense. En nie eerlikwaar, ek is nie bang om oor my verlede te praat nie, want ek gebruik dit tot eer van sy naam. Maar baie mense is nog nie daar nie. Baie mense wil nie graag
praat oor die vernedering wat hulle moes deurgaan, die egskeiding wat hulle vernietig het, die mislukking wat hulle lewe was nie. Ons wil nie teruggaan na daai plek toe, hoekom? Want dit maak seer. Dit bring herinneringe terug. Dit laat jou baie maal skaam kry oor wat jy gedoen het. Maar oor mooi doen van God, jou littekens is nie jou skande nie. Wanneer God in jou lewe staan, verander daai gemors van jou in iets moois, want die Here gebruik dit tot eer van sy naam. Hierdie man was vol merke, vol wonde. Herinneringe van pyn. En Jesus kom ontmoet hom in die donkerste plek van sy lewe. And he changes his life. En weet wat sy mooi ding? Dat hierdie besetene sy identiteit het nie gebly wat dit was, die slegte, as gevolg van sy verlede nie. Maar dit was nou sy getuienis van waar God hom uitgehaal het, want hy het vorentoe beweeg. Daar is 'n verskil om te beweeg in die rigting, en daar is 'n verskil om terug te stap binne in jou verlede in. Want jy sien, baie maal doen ons dit. Maar ek dank die Here dat hy my uitgehaal het en op 'n plek gesit het wat ek kan sê, look what the Lord has done. Amen. He healed my body, He touched my mind. Thank God He saved me just in time. Want weet jy wat gebeur, kind van God, baie maal? En ek dank die Here dat hy heeltyd klop. Want was dit nie vir daai heeltyd gedaan klop wat daar was nie, sou ek sekerlik vandag nie hier gestaan het nie. Die woord sê vir ons dat hy sal jou nooit begewe en hy sal jou nooit verlaat nie. Kan ek gou weer die hande sien? Vir wie die Here iets gedoen en vrygekoop en losgemaak van iets, kan ek vir jou vra, hoekom is dit dan so stil? Ons het nie rede om stil te wees nie. Jy het nie nodig om skaam te kry nie, want jy is nie meer wie jy was nie. Die woord sê, wanneer hy jou uithaal, was hy jou sonder skoon. Die woord sê, hy dink nie meer in jou verlede nie, maar weet wat, gebruik dit tot eer van sy naam, om vir die wêreld te vertel, kyk hoe groot is God. Kyk hoe magtig is God. Want weet jy wat, my verlede bepaal nie wie ek is nie. God het dit gebruik om my te vorm vir wie hy my geroep het om te wees. Ek sê nie dit is sy skuld dat ek verval het in dwelms nie. Dit was my keuse. Maar weer eens, He does something with a man. He changes you. En wie wat? En ek sê nou nie, almal het nie 'n storie nie. Maar ek het al 'n paar keer gesê, gaan kyk waar die Pinkster pastore, manne wat diep uitgehaal is. Hulle het altyd maar 'n storie verlede. Maar weet wat, het is lekker om te weet dat die Here leef en haal jou diep uit. Amen. En weet wat, dit moet ek vir iemand sê hier die plek. Maak nie saak hoe ver jy dink jy is van God af nie. Jy's nooit te ver nie. Jy's nooit buite sy bereik nie. Al wat jy nodig het om te sê is, Here, hier is ek. Die duiwel wil hierdie man van Gadara se wonde gebruik om hom stil te maak. Is dit nie wat die Vader met jou en my wil doen nie? Hy wil nie hê jy moet praat van die grootheid en die goedheid van God nie. Ons almal het nou gesê, ons het iets. Nou gebruik daai iets en vertel iemand wat in daai iets wat jy in vas het van die grootheid van God. Want glo vir my, jou getuienis kan iemand se hele lewe omdraai. Hoeveel keer sit ek hier in die kerk en vra aan iemand 'n geleentheid te gee om te getuig? Dan is dit hartseer om te sien dat mense nie wil opstaan nie. Maar weet jy wat, die feit dat ek kan opstaan en sê, Here, het my nog 'n kans vir my oop gemaak vanoggend is 'n getuienis. Want my volgende asemteug is in God se hande. God gebruik hierdie man se wonde om duisende te bereik.
En ek wil vir jou sê, maak nie dink, saak hoe groot jy dink jou storie is, of hoe klein jy dink jou storie is nie, waar die Here jou van vrygemaak het nie. Dit kan wêreldse verandering in mense se lewens bring. Jou egskeiding, wat jy deur is nie jou identiteit nie. Jou gemislukte verhouding is nie jou identiteit nie. Dit wat jy aan verslaaf was, is nie jou identiteit nie. Dit wat jy in vasgevang was, jou verlede, dit is nie jou identiteit nie. God is. Amen. Hy is die een, want hy is die een wat my uitdaag. Want weet jy wat, dit is die mooi ding van God. Maak nie saak en hoeveel mense se lewe ek al teruggekyk het nie. God het net 'n manier om daai lelik te vat en dit mooi te maak. He changes it. Jy moet bietjie sien in die spieël gaan staan volgens jy by die huis kom, né? Dan kyk jy jouself in die spieël. En sê, "Jesus, dit is goed." Baie keer kyk ek myself in die spieël en sê vir my so, "Jesus, jy's darem gelukkig." Wat weet jy wat? Nie wat ek dink ek is iets nie. Ek weet waar ek was. Ek weet wat ek was. And boy, she's blessed to have me. Maar weet jy wat, dit is, I don't love myself, but wat wil ek sê? Ek is dankbaar want ek weet waar God my uitgehaal het. God het jou nie maar net gered, omdat jy gered moet wees nie. Hy het jou nie maar net verlos, sodat jy verlos kan wees nie. Hy het jou nie maar net genees, wanneer jy genees moet wees nie. Hy het dit gedoen met 'n rede, kind van God. Wat is die rede? Om te getuig van die goedheid, om te getuig van die grootheid van God. As die man van Gadara saam met Jesus gegaan het, wie sou vir daai land vertel het van die grootheid van God? Want as jy nou gaan kyk wat ons gelees het, sê die gedeelte, toe hulle sien dat hierdie man geklee is, normaal is, en sit by die voete van Jesus, toe raak hulle bang. Why? Were they scared that they also going to change? En het gesê, Here, wil nie maar weggaan van hierdie land af nie. So die Here het nodig gehad, om die man te gebruik, wat daar was om die verskil te maak, in die land waar hy geplaas is. En hier is die ding van God, ek sê nie, jy moet nou rondgaan en hardloop nie, jy kan dit doen waar jy geplant is, Marius. Jy kan in jou posisie waar jy in is, kan jy 'n verskil maak, deur mense jou getuienis te vertel. Amen. Amen. Jare terug, pastoor van die Here Christus Kerk, werk op die trein, hy is 'n treindrywer. Groot kind van die Here. Elke dag as hy gaan, dan vat hy sy kosblokkie en hy gaan sit en hy gaan eet, dan kom die mense en hulle spot hom. Gooi water op hom, terwyl hy sit en Bybel lees in bed. En weet jy wat? In die stilte van daai man, want wat sal jy doen, Marius? Jy is so besig om Bybel te lees. Nou kom ek en ek gooi jou na met yskas water. Ek gaan nie die Bybel gooi, hoor. Want jy hoekom wil nie net irriteer terwyl hy besig is met dit. Maar daai man se stilte. En een van die ouetjies wat gedurig deur een van die opstokers was, begin iets opmerk. Want dit het vir maande aangehou. En weet jy wat? Op 'n dag, toe sê my oom, hoe? Hy sê, want God leef binne my. En weet jy wat? Daai selfde instigatorkie staan vandag agter 'n kansel en werk vir God. Amen. Because that's what happens when God starts manifesting in your life. Jy kan doen wat jy moet doen waar jy geplant is, kind van God. Ek wil vandag vir jou sê, jy is nie maar per toeval waar jy is nie. Daar's 'n rede daarvoor. Jesus sê, gaan getuig van die goedheid van my. Gaan vertel vir die mense wat ek vir jou gedoen, en dat ek ook dieselfde vir hulle kan doen. Maar weet jy wat? Daar was mense vasgevang in dieselfde omstandighede
waar hy was. Daar was mense wat nog gehuil het soos hy gehuil het. Wat gebloei het soos hy gebloei het. En ek praat nie van fisies nie. Ons elkeen wat hier sit, kind van God, het 'n storie. Party sê dis mooi stories, met ander sê dis dalk minder mooi. Maar jy het 'n storie. En hoor my mooi, as jy vanoggend hier sit met oop oë en jy haal asem, wil ek vir jou sê, God het nog nie klaar geskryf in jou storie nie. Amen. He's busy writing your story. But you need to testify about the greatness of God. Amen. Gebruik jou letsel, gebruik jou seer tot eer van sy naam. Want weet jy wat bring dit mee, kind van God? Dit bring genesing mee. Dit bring verandering mee. En hier is die ding, wanneer jy sien wat God en ander mense doen, dan gebeur daar iets in jou binneste. Weet jy wat gebeur? Wanneer ek getuig van die goedheid en die grootheid van God maar is, en dit doen iets in jou lewe, dan besef ek al hoe meer dat God leef. Nie dat ek nie besef van jy, maar it becomes more reality to me than anything else. Amen. Hier is die ding. Die wêreld genoeg mense wat oor Jesus praat. Daar's meer as genoeg. Om elke hoek en draai kry jy iemand wat oor Jesus praat. Maar jy moet sê, jy weet wat soek die wêreld? Die wêreld soek mense wat kan sê, ek was daar. Ek was stikkend, ek was daar waar jy was, en hy het my uitgehaal, hy het my vrygemaak, hy het my losgemaak, hy het my genees, en daarom staan ek hier volgens wat God leef, halleluja. Amen. Dit is wat die wêreld nodig het. Die wêreld moet hoor dat Jesus het jou aangeraak. Jy sien, die probleem vandag is, ons sing ligte oor oorwinning, en ons praat oor oorwinning. Maar wanneer die tyd kom, dat ons moet praat oor die goedheid en die grootheid van God, dan wil ons sê wat ons kry skaam. Ons kry skaam, dan raak ons stil, ons raak bang vir mense, ons raak bang vir kritiek. Yesterday is ons bang vir kritiek. Maar pastoor, wat sal die mens dink? As jy my nie like nie, moet worry nie, nie like nie. Maar ek sal nog steeds vertel van die goedheid van God. Halleluja. Hoeveel keer mense al my gesê, hou net op of my te preek. Dan sê jy, okay, it's fine. God bless you, and guess what, He still loves you. Ons raak bang vir verwerping. Ons is bang oor wat die mense gaan sê. Nou vra ek vir jou, hoekom sê Openbaring 12:11 dan, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. Hulle het oorwin deur jou getuienis. Sê bietjie, ek het oorwin deur my, of ek gaan oorwin deur my getuienis. Kom sê dit, dat jy dit kan hoor. Daar is baie mense, wat nie hierdie preek ooit in hulle lewe sal hoor nie. Maar hoor my mooi, daar's honderde, daar duisende mense wat julle stories gaan hoor. En kan hoor. Die probleem is jy bereid om op te staan en te sê, Here, ek gaan my verleentheid vat en ek gaan dit gebruik tot eer van U naam, want U het my uit die modderslyk uitgehaal. Voordat ek verder gaan, iets baie interessants wat ek vanoggend raak gesien het. Die interessante ding van hierdie hele genesingsproses met hierdie man, nergens in die woord staan daar, dat die Here sy letsels weggevat het. Soos nou gesê, ek sit met 'n probleem, my korttermyn lees. Gelukkig kan ek ry van hier af na my huis toe en ek verdwaal nie. Maar dit gaan 'n probleem wees andersins. Maar hoor my mooi, ons het letsels, kinders. Ons het seer plekke. Elke ou het 'n storie. Die Here het nie sy littekens weggevat nie. Maar jy sien, die sny van die klippe, die tekens van die kettinge, die herinnering van die grafte, was daar vir 'n rede. En baie maal doen ons dit. Hy kon gekies het om terug te gaan in die grafte in,
en daar te gaan sit en te gaan krepeer van ellende. He could have chosen to go back, but he chose to go tell everybody about the goodness of God. Sy plek van pyn was nie sy monument, sy shrine wat hom herinner het aan sy verlede nie. En weet, dis hier mooi, as ek na my eie verlede kyk, dan ek kan nie anders as ek dan kyk en sê dankie Here nie. Want dit is nie 'n plek van herinnering van hoe sleg ek was nie, maar dit is 'n plek wat my herinner aan hoe groot God is. Want glo my, en ek sê dit hoeveel keer, as die Here my kan red, kan hy enigiemand red. Hy haal jou diep uit. Hoekom? Met 'n rede. Daar's 'n rede. En baie keer vat God nie jou littekens weg nie, vir 'n rede. Want jy sien, wat eens 'n teken van gebrokenheid was, is nou 'n teken van genade. Wat eens 'n teken van skaamte was, is nou 'n getuienis van die grootheid van God. Wat eens pyn was, hier's die ding, my seer kan iemand anders so hoop wees. Because weet wat, ek het seer gehad waar ek was, maar ek dank God uit my uitgehaal, en om daardie rede kan ek vir jou sê, hy lewe. Die letsels in jou lewe moet nie die monument wees van pyn nie, maar dit moet 'n teken van oorwinning wees van waar jy was en waar jy op pad is. Want weet jy wat, as ek terugkyk na my eie verlede toe, dan sien ek dit, maar kan ek vir ietsie sê, kind van God, en ek sê niks heilig nie, maar nie, maar ek is nie meer daar nie. En elke dag as ek terugkyk, dan sien ek dit, maar is al verder terug in my lewe, because I know where I'm heading. Amen. I know who I'm walking with. And as long as I'm walking with him, I will never ever look back. Ons gaan vanoggend weer hier in die tafel sit, en weet wat, ek het 'n belofte aan die Here gemaak, die dag toe ek gesê, Here, ek draai om, en ek het gesê, solank as wat ek lewe, sal ek lewe vir U, want weet jy wat, hy het alles vir my gegee. En die minste wat ek kan doen as kind van God, is om die res van my lewe te lewe, as eer aan die koning wat my gered het en my uit die moddersheid het. Halleluja. Maar hoor my mooi, dit is nie meer ver nie. Dit is nie meer lank nie, die einde is nader as ek nie dink dit is. Jy het nie nodig om weg te kruip nie. Jy het nie nodig om stil te bly nie. Want God gebruik dikwels die plek waar jy die seerste gekry het, as die grootste getuienis. Amen. Want jy sien, as jy gaan kyk na van hierdie manne wat diep uitgehaal is, wat seer gekry het, as God jou uithaal, is dit 'n groot getuienis, hoor. Dis so baie groot getuienis. En hier's die groot ding. Ek en jy het nie verskoning om stil te bly nie. Nou vra ek jou, hoekom bly ons stil? Ja, pastoor, maar ek kan nie laat die mense weet wie ek was nie. Hoekom nie? Want jy is mos nie wie jy was nie. Jy is nou ons wat God wil hê jy moet wees. Jy doen ons wat God wil hê jy moet doen. So gebruik dit. Want dalk is die een sinnetjie in jou getuienis, dit wat ek dalk nodig het om te hoor, om my net oor daai lyn te vat van oorgawe. Of dalk net terug te draai van die stappie van selfmoord pleeg. Want depressie, angs, vrees, dis 'n redelike ding. Mense maak hulle dood as gevolg daarvan. As jy dan daardeur is en God het jou daar uitgehaal, hoekom dan nie getuig van die grootheid en die goedheid van God nie? Ek weet nie hoekom ek dit wil sê nie, want depressie is 'n verskriklike ding en is nie van God af nie. Vrees is nie van God af nie. Amen. Maar pastoor, ek is skaam, ek kan nie voor mense praat nie. Die wat my ken, 9 jaar terug,
sou weet, ek was iemand van veel woorde nie. Los my agter my gitaar, agter die drum, ek is fyn. Sit hierdie ding in my hand, nee. Ek het al gesien die vou baie manne onder hierdie. Maar hoor my mooi. Maar pastoor, ek kan nie. Ek kon ook nie. But guess what? Hoor my mooi. As die gees van hom wat Jesus uit die dood het opgewek het in my woon, wat gebeur dan? Hy verkoop jou siel, hy gee jou krag, hy lei jou, hy leer jou, hy dryf jou, hy help jou. En wie wat het met elke rukkie gevat, maar ek weet as ek hier staan nie op myself, maar staan in inspraak van God se gees, en die woord sê, hy sal my nooit begewe nie, en hy sal my nooit verlaat nie, so ek het nie nodig om te vrees, wanneer ek spreek onder die inspraak van God se gees. En wanneer jy jou getuienis gebruik, nie tot eer van jouself nie, maar tot eer van God, kan ek vandag vir jou sê, jy kan maar praat broer, jy kan maar praat sister, want hoor my mooi, God sal jou dryf en die regte woorde sal uitkom. Ek het getuig in my eie lewe, my vrou of jou gesê, jy bid en jy verstaan nie, hoekom, waar kom jy die woorde vandaan nie? Jy praat met iemand en jy verstaan het nie, hierdie goed kom nie. Dit is wanneer die gees van God beweeg. Glo vir my, ek het elke verskoning in die boek gebruik om nie hier te staan vanoggend nie. Maar nie vanoggend, maar nie bediening te staan nie. En wie wat net so die disciples die selfde ding gebruik. Moses het hoeveel verskonings gehad? Jeremia het verskonings gehad. Die disciples het verskonings gehad. Gideon het verskonings gehad, laat ek oor gepraat, het verskonings gehad. Maar jy sien die oomblik as die gees begin beweeg, dan hou die verskonings op. Want as die gees wat bly vir die vlees nie. God het nie gesê, ek stuur jou alleen nie. Hy het gesê, Esegiel 36:27, en ek sal my gees in jou gee. Hy gaan saam met jou in die pad staan. Hy sal saam met jou die werk doen. Jy hoef dit nie alleen te doen nie. Jy getuig nie alleen nie. Jy werk nie alleen nie. Jy bid nie alleen nie. Jy veg nie alleen nie. Want die Heilige Gees van God woon binne ons. Jou grootste wonderwerk. En terwyl ek die vanoggend kry, dan dink ek myself, joh, dit is nogal so waar. Want ek getuig van hoe die Here my uitgehaal het. Maar weet jy wat die grootste wonderwerk is nie, waar die Here my uitgehaal het nie. Die grootste wonderwerk is as die Here, dit wat hy vir my gedoen het, vir iemand anders doen, wat in dieselfde situasie sit. As gevolg van die woord van my getuienis. Want dit is wat die verskil maak van God. Wanneer jou getuienis, ek weet, ek het maar net so gesê, wanneer jou getuienis die verskil maak, wanneer jou getuienis iemand se herstel aanhelp, wanneer jou getuienis iemand terugbring nader na God toe, wanneer jou getuienis iemand hoop gee, dit is die grootste wonder van jou getuienis. Want jy sien, dan word jou pyn, word dan 'n plek van bediening. Dit word 'n preek. Dan word jou wonde getuienis, jou littekens en altaar. Dan word jou verlede 'n instrument in God se hand. Maar jy sien, ons gebruik baie maal ons verlede as 'n instrument om ander mense te entertain. Maar laat dit toe en sit in God se hand en sê, Here, you take it. You do with it what you want. En ek wil vir jou sê, hoor my mooi, kyk wat gaan God doen met jou geskiedenis. Ek wil klaarmaak. Brom asseblief. Ek wil vandag vir jou sê, kind van God, moenie jou littekens en jou letsels wegsteek nie. Moenie skaam wees oor waar God jou uitgehaal het nie. Dis 'n groot getuienis.
Moenie jou storie begrawe nie. Moenie vir 'n oomblik stil bly oor wat God vir jou gedoen het nie. Want dit is 'n groot getuienis. Maak nie saak hoe gering jy dink dit is nie. Hy het jou gevul met sy gees, sodat jy kan getuig. Hy het jou herstel, sodat jy ander kan help herstel. Sodat jy kan hoop wees, totdat jy ander mense kan opbring wat afgebroken is. En weet wat? As die Here dit vir my kon doen, kind van God, hoekom kan ek dit vir jou doen nie? As die Here my gemors van 'n lewe kon vat en omdraai en dit gebruik tot eer van sy naam, hoekom kan hy nie enigiemand anders doen nie? Hierdie woord sê vir my, hy is gister, vandag tot in alle ewigheid dieselfde. Amen. As hy dit vir die man van Gadara gedoen het, glo my, dan is ek en jy niks. Niks is in elk geval vir hom 'n probleem nie. Mense hoef nie 'n perfekte mens te sien, hoor. En ek leer vir sê, ek is nie perfek nie, nie naaste my nie. En ek het 'n verlede. Maar weet jy wat? Met my verlede het ek nou 'n rede. Ek het 'n rede om die Here te dien. Amen. Ons ou Pinksterkoortjie wat sê, ek het 'n rede. Ek het 'n rede. Ek het 'n rede om die Here te dien. Hy is my rede. Hy is die bewys. My lewe is 'n bewys dat God leef. Want ek kan vandag vir jou sê, daar waar ek was, ek doen dit nou maar net. Ben jong nou, my ma sal weet. Daar was aande wat ek kan nie na 'n nightclub toe gaan as ek nie drugs gebruik het nie. Ek kon nie. Daar was daar in my lewe, as ek nie 10 uur die oggend my eerste drankie gedrink het nie, dan is dan fout of ek is siek. Hoor my mooi. I didn't go to rehab. En ek was verslaaf, maar hoe anders is kon dit dan wees? En ek het dit nooit herken het nie. Maar hoor my mooi, daar's 'n God wat leef. Daar's 'n God wat vrymaak. Daar's 'n God wat losmaak. En hoor my kind van God, ek was daar, ek was vasgevang. And you know what? Just one touch. By the hand of God, is ek vry van drank, van dwelms, sonder 'n rehabilitasiesentrum. Weet jy hoekom? Because I met the Lord Jesus Christ and He took my hand and I said, yeah, I'm Lord, lead me. Want dit is wat Hy doen, kind van God. Gebruik jou merke, jou letsels, jou littekens. En wys vir die mense 'n veranderde lewe. 'n Lewe wat herstel is, 'n lewe wat aangeraak is, 'n lewe wat bevry is. Moenie al 'n plek van seer vat en dit 'n troontjie maak, so heilig, wat jy vir die wêreld wil wys, kyk hierso. Dis wie ek is, maar dis nie wie jy is nie. Jy is wie God gesê het jy nou is. Want die oomblik toe hy my aanraak, toe verander in my lewe. Hy het jou verander, toe die oomblik toe jou losmaak, toe jou vrymaak, toe jou genees, toe hy jou verander, kind van God. Moenie jou littekens wegsteek nie. Wys die wêreld wat God gedoen het daarmee. Moenie skaam wees vir jou verlede nie. Wys die wêreld wat God gedoen het daarmee. Vertel vir die wêreld hoe groot hy is.
En weet wat, jy gaan mense kry wat nie wil hoor nie. But you just keep on testifying, want daar's een persoon wat moet hoor hoe groot God is. Weet jy wat, in my eie verlede, elke seerplek, elke wond wat ek opgedoen het, breek en getuig van die grootheid van God. En ek wil vandag vir jou sê dat elke letsel wat jy dra, getuig van die grootheid van God. Dat het getuig van 'n lewe wat verander het. Want weet jy wat, die oomblik as ek lewe, 'n lewe wat veranderd is te bewys dat God is nog steeds dieselfde as die God wat die man van Gadara aangeraak het. En vir hy het die Bybel gesê, in die naam van Jesus gaan hy. Ek wil vandag vir jou sê, jy het dit tekens, jy sal altyd met seer. Maar hoor my mooi kind van God, jy het ook 'n getuienis. Jy het 'n verlede. Maar elkeen van ons het 'n doel en 'n funksie in God se koninkryk. Jy het dalk pyn geken, maar hoor my mooi. Nou ken jy die krag van God. Want die seer is weggevat. En omdat God se gees binne jou en my woon, het ek en jy nie verskoning nie. Amen. Amen.